Alles gebeur nie altyd volgens ons verwagting nie. Net omdat iets nie volgens ons verwagting gebeur nie, beteken echter nie dat daar nie nuwe moontlikhede is nie. 'N Terugslag kan die eerste tree wees na toekomstige triomf. Die sogenaamde sticky notes wat 'n mens deesdae aan allerhande kleure kry, was nie volgens verwagting nie. Ek het destyds gelees Dr. Spencer Silver wou 'n supersterk gom maak, maar waarin hy geslaag het, was 'n supersterk swak ene. En nou kan 'n mens daai papiertjies enige plek plak en jy kan dit weer op 'n ander plek plak as jy dit afgetrek het. So net omdat goed nie volgens jou verwagting uitwerk nie, beteken nie daar is nie meer 'n nuwe moontlikheid nie. Selfs Jesus se geboorte het nie gebeur soos 'n mens dit nou sou verwag nie. Josef hulle wou na 'n herberg tuis gaan, maar daar was nie 'n herberg in daardie dorp plek nie. So Jesus die baba lê nie by sy ma in 'n herberg nie, hy lê in 'n dierekrib. Ons lees in Lukas 2 vers 7. Sy het haar eersteling seun in die wêreld gebring en hom in doeke toegedraai en in 'n krib neergelê, omdat daar vir hulle geen plek in die herberg was nie. Maar hierdie nederige lê plek wat glad nie volgens verwagting is nie, is die begin van 'n nuwe moontlikheid. Want Jesus het gekom om vir ons almal se sondes te sterf, sodat almal nuwe moontlikhede kan hê. Want hierdie Jesus sou later in 'n graf lê, maar opstaan uit die graf, opstaan uit die dood, sodat ons almal 'n nuwe moontlikheid kan hê. So ons kan net sê, dankie Jesus. Dankie dat alles wat nou gebeur, nie noodwendig volgens ons verwagting is nie, maar dat U vir ons nuwe moontlikhede oopsluit. Leef geïnspireerd.